Yep. Okay. Alright, vir die van julle wat gister nie was nie, ek gaan gou vinnig deur dit gaan en dan gaan ek eers die werk wat julle gehad het om te doen, maar eers gaan ek dit gou. En dan hopelik sal julle van so 'n aard opgevang wees dat julle as julle vanmiddag die video gaan kyk, gaan julle weet wat aangaan. So wat ons doen is ons voltooi die vierkant. Ek het gister vir die klas gesê, ons kan faktoriseer, 'n 3-term faktoriseer om sy x afsnitte te kry, sy x antwoorde, maar ons kon dit net doen as die antwoorde heel getalle was of rasionale getalle, as hy 3 op 2 was of so iets, 'n mooi breekie. Ons kan nie faktoriseer met hakkie as ons 'n irrasionale getal gaan kry nie. Nou, wanneer ons hierdie voltooi die vierkant gaan oefen, gaan ons dit eers oefen met 3 terme wat jy sou kon gehakkie het, né? Maar ons oefen dit met die maklikes, sodat ons die vermoë kry en agterkom hoe hy werk, sodat ons dit by 'n moeiliker ene kan gaan doen. So dis letterlik, daar is 'n vierkant. Jy moet die vierkant vol maak. Ons wil weet wat het ons nodig om die vierkant vol te maak. Daai vierkant kan ook in 'n 3-term geskryf word, soos x² plus 6x plus ietsie. Daai ietsie is wat ons probeer kry het. En toe het ons bladsy 1 gedoen en ons het bladsy 2 gedoen en ons het gekyk wat dit kort en ons het dit visueel gaan doen, ons het die blokkies gaan intrek en ons het gesien wat ons kort. En nadat ons al die antwoorde gekry het, het ons na 'n paar volkome vierkante se 3 terme gaan kyk. En in hierdie blok is almal volkome vierkante. En toe het ons in die klas gevra, is daar iemand wat 'n verwantskap of 'n verhouding sien tussen die B-term, daardie ene daar, en die C-term, die konstante ene daar. En toe was daar 'n hele paar kinders wat toe na agter gekom het en kon gesê het dat hulle sien dat as jy daai B-term deel deur 2 en jy kwadreer hom, dan kry jy die derde term, daai konstante term. So ons het sê, dus die magic number wat ons nodig het vir 'n 3-term om 'n volkome vierkant te wees, is die B-term gedeel deur 2 gekwadreer. Dan gaan jy, as jy daai ding faktoriseer, 2 hakies skryf wat presies dieselfde lyk. Want 'n vierkant is, as ons het, 5 maal 5, of 4 maal 4. Hierdie ene is dan in hierdie geval x plus 3 maal x plus 3, of x minus 2 maal x minus 2. Jou 2 hakies lyk presies dieselfde. Die implikasie, net vir interessantheid van dit, het ons ook al gepraat, beteken dis 'n parabool wat die x-as net op een plek sny. So as jy x minus 2 het, beteken dit jou parabool sny die x-as by 2. Right. Toe het ons hierdie enetjie gedoen, so ons moes toe nou self invul wat daai spesiale getalletjie is. Ons het gesê 24 gedeel deur 2 is 12, 12 gekwadreer is 144. 10 gedeel deur 2 is 5, 5 gekwadreer is 25. En dit het dan nou elke keer baie mooi gewerk. Ons het ook gesien as jy hom faktoriseer, vat jy die eerste een se vierkantswortel, die tweede een se teken en dan die derde een se vierkantswortel, dan het jy wat sy gefaktoriseerde antwoord is. Toe het ons hierdie voorbeeld gaan doen, ek gaan hom net gou vinnig saam met julle doen en dan gaan ek die huiswerk merk. So as jy nou kyk na hierdie 3 term, ons kry hom altyd eers in standaardvorm. Dit beteken dis ax² plus bx plus c. Wat ook al die waarde van a, b en c is. Nou, julle het gister ook vir my gesê, daai minus 9
is beslis nie die magic number nie. Die magic number gaan moet wees 8 gedeeld deur 2 is 4, gekwadreer is 16. Hy gaan moet 16 wees. Toe ons daai plus 16 gaan insit. Daai minus 9 is nog steeds daar, hy kan nie verdwyn nie. Ons die plus 16 gaan insit en daai 3 wat gehighlight is dan nou 'n volkome vierkant. Perfekte vierkant. Die minus 9 was nog steeds daar, maar omdat 'n mens nie net random goed kan insit of uithaal nie, moes ons die teenoorgestelde bewerking ook gaan doen het. So ons het geplus met 16 en toe minus ons met 16, want dan het ons niks gedoen nie. Daai 3 maak jou volkome vierkant, wat jy faktoriseer, daai in se vierkantswortel, daai in se teken, daai in se vierkantswortel, en daardie 2 saam, wat nou konstante getalle is, gaan na die ander kant toe, nadat jy hulle geplus of geminus het. Geef jou minus 25, aan daai kant is dit 25. Dan vat ons die vierkantswortel aan albei kante, so hierdie kant se hakkie en kwadraat gaan weg. Aan hierdie kant moet jy altyd onthou as jy die vierkantswortel neem, is dit plus en minus. Dan het jy 2 vergelykings, die een is gelyk aan plus 5, die ander vergelyking is gelyk aan minus 5, vat die 4 oor, trek hom af en dan kry jy 2 antwoorde. Dis vierkantsvoltooiing om 'n 3-term op te los. OK. Julle hoef nie nou hierdie af te skryf, die van julle wat nie is nie, dit is op die video, so julle gaan dit net daarvan gaan kyk. Nou kom ons by die huiswerk wat julle gedoen het. Ek het gevra, alhoewel die somme in die huiswerk uitdrukkings was, het ek vir julle gevra om met 'n vergelyking te gaan maak. Maak hom gelyk aan 0. As ons klaar is met hierdie goeters, môre behoort ons klaar te wees, dan gaan ons na die uitdrukkings kyk en net kyk hoe is hy anders as die vergelykings. So ons maak hom 'n vergelyking, daar kort 'n magic getal. Die magic getal is die helfte van 4, 2, gekwadreer, dis 4. So hy lyk so. X kwadraat minus 4x plus 4, daar is 'n volkome vierkant. Maar as ek net dit doen, dan is my vergelyking nie meer gelyk nie. So ek moet ook die minus bysit. Daardie 3 kan ek nou gaan faktoriseer, hy word x minus 2, daai in se wortel, daai in se teken, daai in se wortel, skryf hom in hakkies kwadraat, die minus 4 gaan oor, hy word 4. Dan vat ek die vierkantswortel, ekskuus, daar was net by die ander klas was daar 'n vraag wat gesê het, hoe is daai en daai dieselfde? Daai en daai, hoe is dit dieselfde? Toe het ek net gaan wys, daai beteken 2 hakkies wat dieselfde is, en as jy hulle gaan maal met mekaar, dan kry jy daardie stappie, en dan as jy hom vereenvoudig, dan is dit presies wat jy daar gekry het. So net as daar een van julle op was wat dalk gewonder het. Maar okay, terug by die som, vat die vierkantswortel aan albei kante, hierso gaan die hakkie en die kwadraat weg, daarso moet jy onthou plus en minus 2, en dan vat jy daai 2 oor, en dan het jy 2 antwoorde gekry, 4 en 0. Het hom reg gekry? Okay. Gaan sê, los op vir x met behulp van die vierkantsvoltooiing. So dit gaan soos tussen ander operasie wees. Dit gaan so net een vraag. Maar hang net gou aan, want as ons nou klaar is met die, gaan jy sien waarna toe ons werk met die. Hierdie as sulks alleen, gaan ons nie so baie gebruik nie. Maar dit is die fondasie vir die volgende goeders. OK. So jy moet hierdie baie goed verstaan, om die volgende te kan doen. Okay. En by funksies, by grafieke, né? Doen hierdie ene vir ons 'n triek. Dit gaan met die uitdrukking, gaan jy sien wat hy doen. Ons verander die formaat en dan kyk as jy ek gaan dit nou nie te ver vooruitloop nie, maar as hy in ABC vorm is, ax kwadraat plus bx plus c, as hy in daai vorm is, kan jy geen inligting uit hom kry nie. Al wat jy weet is waar is die y afsnit. Nou jy kan nie 'n parabool teken alleenlik met die y afsit nie. En ook nie met jou 2 x afsnitte wat jy faktoriseer nie, want jou parabool gaan nou links en regs ook skuif. So jy gaan nie net 2 kolletjies daar kan maak en 'n y afsnit daar, jy weet nie waar hy gaan draai nie. So wat die vierkantsvoltooiing vir ons gaan doen is, ons gaan die draaipunt kan kry.
Okay, so hy kom op ander plekke, feature hy baie. Right, die tweede enetjie, hy was maar basies dieselfde behalwe daartoe nou 'n breek uitgespring. So, daar is ons my eerste 2. Die helfte van 5 gekwadreer is 5 op 2 kwadraat. Ek het vir julle gesê, my eerste een skryf ek hom gewoonlik so, want ek weet, ek gaan hom nou in die volgende stap sy vierkantswortel vat. En dan gaan die wortel en die kwadraat net mekaar uitkanselleer. Ek plus hom, en ek minus hom. By die minus 1 werk ek hom uit. Want met hom gaan ek 'n sommetjie doen. Maar daai ding en daai ding het dieselfde waarde. Daai 3 is 'n volkomme vierkant, daai een se vierkantswortel, daai een se teken, daai een se vierkantswortel. Daai een gaan oor na daai kant toe, hy word positief. Vat sy vierkantswortel, dis plus en minus 5 op 2. En dan vat jy daai plus 5 op 2 oor, hy minus dan met albei somme, want daar's 2 somme, die een is 'n positief 5 op 2, die ander een is 'n minus 5 op 2. En dan kry jy 2 antwoorde, 0 en minus 5. Net jy agtergekom met A, B en C, was een van jou antwoorde elke keer 0. As jy dit nou reg gedoen het. Dan was een van jou antwoorde 0. Dis omdat daai tipe grafiek, as hy nie sy konstante waarde het nie, kan jy weet hy gaan altyd deur die oorsprong. Okay, die volgende een was nou weer bietjie makliker, want daar was nie 'n breek betrokke nie. En dis regtig al wat die vierkantsvoltooiing moeilik maak, is die breuke. En by vandag sin gaan jy sien, daar gaan nou nog meer breuke inkom. So, hou net kop, doen wat jy moet. Volg die stappe, is al wat jy moet doen. Moenie meer doen nie, moenie minder doen nie. En gebruik jou sakrekenaar as al breuke bewerkings is wat jy nie kan doen nie. Right, so wat is die magic getal wat kort? Bernice, jy was nie hier nie, nee. So sê gou vir my, wat dink jy is die magic getal wat ons daar moet bysit? Daai magic getal wat hierdie dinge volkome vierkant gaan maak, is die helfte van 6 gekwadreer. So wat gaan dit wees? 9 wees, ons moet hom altyd plus, hoor? Plus 9, maar die oomblik wat ek net dit doen, typ my skaal, so ek moet hom ook minus 9. Daardie 3 is my volkome vierkant, ek faktoriseer hom, dan sit x minus 3 kwadraat, die minus 9 vat ek oor aan daai kant, hy word plus 9. Dan vat ek die vierkantswortel aan albei kante, hierdie kant bly oor x minus 3, daai kant is plus minus 3. En dan los ek net my 2 antwoorde op, en dis 6 en 0. Petrus Lou, het jy dit? Bernice? Ons gaan nou waar daar 'n 3 term is, dan gaan jy sien. Ek wil net weet, verstaan jy, wat is die getal wat ons moet bytel, hoekom ons dit doen, hoekom ons hom aftrek ook, wat ons doen as ons die wortel vat, al daai, verstaan jy tot en met hier? Wie was nog nie? Taskia? Verstaan jy? Shanai? Wie was nog hier nie? Elise? Okay. Soos ek sê, gaan kyk die video vanmiddag. En dan gaan jy meer selfvertroue hê om dit te doen. Okay, die laaste enetjie wat jy moes gedoen het was D, en hy was meer soos die wat ons in die klas ook gedoen het met die ondersoek. Dit is nie 'n ondersoek wat tel nie, dit is al so 'n ondersoek, so moet niemand nou stres nie. X kwadraat minus 6x plus 8. Okay. So, ons ignoreer die 8. He's just along for the ride. Hy doen niks nie. Ons gebruik hom nie, ons gaan hom net aan die einde plus en minus en oorvat. Maar hy beïnvloed nie hoe ek die vierkant voltooi nie. So, waarmee ek werk is daar die eerste 2. Ek vat die helfte van 6, gekwadreer dis 9. Ek plus hom. Daar's 'n volkome vierkant. En is altyd 'n volkome vierkant, want ek het dit 'n volkome vierkant gemaak. So hy kan niks anders te wees. En dan was daar plus 8, maar as ek net dit doen, het ek die vergelyking verander. So ek moet ook omgaan minus. So aan hierdie kant het ek die volkome vierkant wat ek kan faktoriseer, plus 8 minus 9 gee vir my minus 1, wat ek nou oorvat, dan word hy plus 1. Okay.
Dan vat ek die vierkantswortel aan albei kante. Dan kry ek x minus 3 is gelyk aan plus minus 1. So ek los net my twee antwoorde op. Een met plus 1 plus 3 en die ander een minus 1 plus 3. Kry ek my twee antwoorde. Okay. Is julle reg? Verstaan julle almal? Right. Toe het ek met die ander klasse net gou G ook gedoen. Jy kan hom saam met my doen. So, die van julle wat nou nie hier was nie, al hierdie, van A tot by D, kon jy gefaktoriseer het met hakkie. Okay, dit was baie moontlik. As jy kyk na die boonste ene, faktore van 8, wat vir jou 6 sal gee as jy hulle plus, dit is baie maklik, dit is 4 en 2, en dit was die twee antwoorde wat ons gekry het. Okay. Maar nou as jy kyk na G, sê nou maar, jy het nou nog nie geweet wat vierkantsvoltooiing is nie, en jy moet daai som faktoriseer. Dan sou jy mos nou gevra het faktore van 8, wat vir my 3 gee, as ek hulle minus. Nou 8 se faktore is 1 en 8, 8 minus 1 is 7, sy ander faktore is 4 en 2, 4 minus 2 is 2. So kan jy sien, there's no way wat jy 3 kan kry nie. Okay. En dis waar vierkantsvoltooiing inkom, want ons kan 'n irrasionale getal as 'n antwoord kry. Ons doen dit presies dieselfde. Jy gaan sê, ons werk net met daai eerste 2, minus 8, hang net daar aan die einde. Wat is die helfte van 3? Die helfte van 3 is 3 op 2. OK. Gekwadreer is 3 op 2 gekwadreer. Dis hoe jy hom skryf vir die eerste een, waar jy hom plus. Dan is dit minus 8, maar as ek net dit skryf, is hy nie gelyk nie, so ek moet daai 3 op 2 gekwadreer ook gaan minus. En daar te kom net gaan uitwerk. 3 kwadraat is 9, 2 kwadraat is 4. So daai ding en daai ding is presies dieselfde. Die een is in eksponentvorm, die een is in gewone getalvorm. Hierdie 3 maak 'n volkome vierkant. Daai een se wortel, daai een se teken, daai een se wortel. As jy nie kan daai breuke minus nie, gebruik jou sakrekenaar. Minus 10, minus 9 op 4. Dis minus 2 en 'n kwart. Dan kry ek minus 10 en 'n kwart. Dan gaan ek hom regs vat, maar luister nou mooi wat ek vir jou sê. Behalwe dat jy hom regs vat, maak hom 'n onegte breuk. Ons kan nie met gemengde getalle werk nie. So jy gaan sê 10 maal 4 is 40, plus 1 is 41. So hy gaan oor na daai kant toe, dan lyk dit so. Dis almal by wat daar gebeur het. So letterlik al wat bygekom het, omdat daar 'n konstante van die begin af was, is jy het net eers is daai 2 geplus of geminus, voordat jy hom oorgevat het. Waar by die vorige set is hom net oorgevat. Nou vat ek die wortel aan albei kante. Ok, kyk net gou blits vinnig vir my. Jy moet onthou om altyd te kyk wanneer jy die wortel neem, of daar nie 'n volkome vierkant daar iewers is nie. Nou 4 is 'n volkome vierkant, die onderste een. En jy kan mos die wortelwette sê, mos as jy 'n breuk het, of as jy deel, of as jy maal, dan kan jy net een van hulle se wortel vat, want jy split hom mos. So ek kan nie 41 se wortel vat nie, hy bly plus minus wortel 41, maar ek kan 4 se wortel vat uit 2. En dan vat ek net daai plus 3 op 2 oor, en hy word minus 3 op 2. En jy kan maar jouself daaraan toets. Hy gaan altyd uitwerk op die ou einde, laat jou 2 noemers dieselfde is. As jy alles reg gedoen het, moet jou laaste 2 se noemers dieselfde wees. En net gou-gou dat jy net weet, as jy nou oulik wil wees, grand wil wees, dan skryf ons hierdie, en jy moet grand wees, dan skryf mens hierdie ding net op 1 breuk. Ok, want hulle noemers is dieselfde, soos die noemers dieselfde is, dan gee ons net die tellers plus of minus. So jy doen nie 'n verdere bewerking nie, jy maak hom net 1. Ok. So jy vir mens kan daai een split en sê maar min wortel 41 split 2 min 3 op 2 en Jy kan, as jy hom is 'n desimale getal wou gee, dis goed jy vra dit, maar ek wys gou-gou.
Die van julle wat ook nou nie was nie, kyk gou mooi. So die finale antwoord is mos nou wortel 41 op 2. Wat is dit? Minus 3 op 2. So as jy nou die antwoord wou gee as 'n desimale getal, dan tik jy dit op jou sakrekenaar. Daar gee hy vir ons hom as een term, soos wat ek hom nou vir jou geskryf het, en dan kan jy hom net convert. So die antwoord van daai 1 wortel, daai 1x afsnit, is 1,701562119. Dis hoekom jy hom onmoontlik met die hakkie metode kon gekry het. En dan as jy die ander antwoord wil hê, dan gaan jy nou weer terug op jou sakrekenaar en dan druk jy net 'n minus daar vooraan en jy druk weer is gelyk aan, dan gee hy vir jou as een term en dan convert jy hom en dan is dit minus 4,701562119. Dis die ander afsnit. So jy het nog steeds 2 afsnitte, maar is 2 irrasionale getalle. So al skryf ons hom as 1, onthou daai plus minus beteken die een waarde is positief wortel 41 bla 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 en die ander een is minus wortel 41 bla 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 bla. So mens moet sê x is gelyk aan wortel 41 bla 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 en x is gelyk aan min wortel 41. As jy hom op jou sakrekenaar sou gaan uitwerk. Maar as jy hom in wortelvorm los, is hierdie die eenvoudigste wortelvorm om hom soos as 1 te skryf. Maar dis nie verkeerd as jy hierdie ding skryf met 'n plus en hierdie ding weer skryf met 'n minus nie. Dis reg as jy dit kan maak. Okay. Can we take it up a notch? Is jy reg vir dit? Hoekom leer ons vir julle stappe en metodes? Want daai stappe en metodes is wat jy gaan doen. Dit verander nie. Dis die deel van wiskunde waar alles bly dieselfde. OK. Al wat kan gebeur is daar kan nou ekstra goeders vir jou gegooi word. Nou weer eens, soos ek sê, ek weet en ek is bewus daarvan, as jy byvoorbeeld kyk na die 3 term waarmee ons nou gaan werk op bladsy 5, jy sou 'n 2 gemeenskaplik kon uitgehaal het en hom baie makliker gedoen het, maar omdat ons met maklikes nou wil werk om net die idee te kry, moet hom nie uithaal nie, gebruik hom net soos wat hy is. Right. So ons vra wat gebeur as A groter is as 1 of kleiner is as 1 as hy nie 1 is nie. Met ander woorde, A is die een wat voor x² staan. So as daar 'n koëffisiënt is voor x². Onthou julle het al sulke faktorisering gekry. In graad 10 het julle dit baie gedoen, dan moet jy die een se faktore en die ander se faktore en julle haat dit. Julle gee gewoonlik op voordat julle dit begin en as julle dit actually begin het, kry jy dit in 'n geval verkeerd. Okay, nee nie regtig nie, maar dit is ietsie waarmee ons baie sukkel. Nou dis nou so tipe 1. Wat moet ons dan doen as ons vierkantsvoltooiing doen? En onthou, ekskuus, ek moet net gaan myself interrupt. Jy kan altyd vierkantsvoltooiing doen. Met enige faktorisering mag jy vierkantsvoltooiing doen. Hy werk vir enige ene. Jy kan altyd probeer om die hakkie te doen, maar hy werk nie vir almal nie. Hy is baie vinniger en korter as dit een is wat werk, maar hy gaan nie vir almal werk. Okay, let's do it. Nou, baie belangrik wat ek gesê het nou, is jy moet onthou, hierdie C-waarde, it's just along for the ride. Hy doen niks nie. Niks. Hy gaan net voordat jy alles aan die ander kant toe vat, plus of minus met daai dingetjie. So ons gaan weer eens net fokus op daai eerste 2. Op 2x² plus 4x. Nou stap 1 sê, haal die A-waarde gemeenskaplik uit slegs die 2x terme deur hulle met A te deel. En dan, jy sal soms met breuke moet werk. Dit gaan baie gebeur. Okay. So ons haal dit 2 gemeenskaplik uit, dan word dit x² plus 2x. Minus 6 is nog steeds daar aan die buitekant. Okay. Nou, net om hierdie vir julle te verduidelik, gaan ek net gaan die boek skryf. Ons sal nou terug gaan na hom toe. Julle kan net kyk vir my gou-gou hierso.
So ons is nou by 2 hakie x kwadraat plus 2x, sy die hakie, en ons het 'n minus 6 aan die buitekant. Ek het nog niks bygesit nie, nê? Ek het net die 2 gemeenskaplik uitgehaal. Nou die ene wat ons nou 'n volkome vierkant wil maak, is dit wat binne in hierdie hakie is, sonder daai 2 aan die buitekant. So wat is die spesiale getal wat ek hier gaan moet bytel? 1. 2 gedeel deur 2 is 1, 1 gekwadreer is 1. So ek gaan moet sê plus 1. En dan gaan ek ook moet sê minus 1. OK. Moenie hierdie nou neerskryf, die fokus eers hierso. Nou wat nou gebeur, is hierdie 3 is nog steeds 'n volkome vierkant. Ek kan hom gaan skryf as 2 hakie x plus 1 sy die hakie kwadraat, en hierso staan my minus 6 nou nog. Maar sien jy, ons mis iets. Daar's iets in die boonste stappie, wat nie in die onderste stappie is. Hierdie minus 1. Nou hoekom het ek nie net minus 1 geminus van 6 af nie? Want hy is nog binne in die hakie. Hy is deel van hierdie groepie. OK. Nou ons moet vir minus 1 buite die hakie hê. Nou is daar party van julle wat dalk sou voel, ons moes net daar gesê het, ek vat net 'n potlood. Ons moes net daar gesê het minus 1. Right, né? Is daar van julle wat daai gevoel het. Kom ek wys gou vir jou net. As ons hierdie ding sou uitmaal, né? Dan lyk hy so. 2 maal met x kwadraat is 2x kwadraat. 2 maal met 2x is plus 4x. Hierdie stukkie is ons nou daai en naai uitgemaal is, né? Ek gaan hom nou net weer uitmaal. En dan 2 maal met 1 is plus 2 minus 6 minus 1. So wat jy bygesit het is plus 2 actually. Wat jy geplus het was plus 2 en al wat jy minus is minus 1. Kan julle die probleem sien? Verstaan julle almal die probleem? OK. En dit is as gevolg van daai probleem dat ons net een triek moet onthou. Voordat ek die triek vir jou sê. Toe ons gehad het 2x kwadraat plus 4x en ek het 'n 2 gemeenskaplik uitgehaal. Hierdie is nou die koelgroepie, hierdie ene. As jy wil deel wees van daai koelgroepie, wat moes jy gedoen het om in die groepie te wees? Jy moes gedeel het met 2. So wat dink jy gaan jy moet doen om uit daai groepie te wees? Maal met 2. OK. So minus 1, hy maak nie die kat nie, hy moet uit die groepie uitgaan. Hy is nie deel van hierdie perfekte prentjie nie. So wat moet met minus 1 gebeur as hy uitklim? Hy maal met 2 en dan word hy minus 2. OK. En as gevolg van daai wat ek in die potlood vir jou gewys het, is dit die rede, want eintlik plus jy met 2. En daarom moet jy minus met 2. OK. So, julle sê die special number is 1. Maar die getal wat ons moet minus is nie 1 nie. En daarso staan dit hierso by hierdie stukkie. Dieselfde waarde as die eerste vermenigvuldig met die koëffisiënt. OK. So dis 1 gemaal met 2, so hy word 2. OK, so ons het nou 2 goed anders gedoen as by die ander. Die eerste ding wat ons anders gedoen het, is ons het dit 2 gemeenskaplik uitgehaal, maar net uit 2 terme uit, en ons het dit nog nooit gedoen nie. Ons haal altyd iets gemeenskaplik uit almal uit. Maar wanneer ons vierkantsvoltooiing doen, haal ons dit net uit 2 van hulle uit. OK. Die tweede ding wat ons gedoen het, is ons is gewoon daaraan om 'n getal in 'n hakie te kry. Met gemeenskaplik uithaal en daai goed deel te maak. Maar ons het nog nie regtig iets uit die hakie uitgehaal nie. En vir iets om uit die hakie uit te klim, moet hy maal. En dis die enigste 2 goed wat anders is by hierdie. Right, so kom ons maak hom gou klaar. Die 2 bly hier voor. Daai is nou my perfekte prentjie, die perfekte vierkant. So dis daai se vierkantswortel, daai se teken, daai se vierkantswortel, sy die hakie kwadraat.
En wat is minus 2 minus 6? Kan ek hom sommer klaar aan die ander kant toe vat? Dan word hy positief 8. Okay, ons het nou klaar daai dingetjie vereenvoudig, so jy kan daai stappie net skiep. En dan sê ons, deel eers albei kante met die koëffisiënt van A. So voordat jy nou die vierkantswortel aan albei kante kan vat, deel net eers albei kante met daai getal, want jou hakkie is nie alleen nie. So dan het jy x plus 1 kwadraat gelyk aan 4. En dan vat ek die wortel aan albei kante, x plus 1 gelyk aan plus minus 2. X is gelyk aan 2 minus 1 of x is gelyk aan minus 2 minus 1. So x is gelyk aan 1 of x is gelyk aan minus 3. Okay. So as ons nou regtig in totaal moet sê, is daar eintlik 3 goed wat anders is. Dis die ding gemeenskaplik uithaal uit net 2 terme. Die tweede ding is om daai een wat jy minus uit die hakie uithaal. En die derde ding is dat jy net moet deel met daai koëffisiënt weer voordat jy die wortel gaan vat. Dis net dit. Okay. Kan ons nou met leliker getalle werk. Okay. Die eerste een is nog nie so lelik. Onthou altyd stap 1. Wat is stap 1? Kan jy onthou? Standaardvorm. Altyd eers standaardvorm. Sien jy, daai is die standaardvorm nie. Okay, so skryf eers standaardvorm 3x kwadraat minus 24x plus 11 gelyk aan 0. Right, ek haal 'n 3 gemeenskaplik uit, die eerste 2 uit. Dan bly daar oor x kwadraat minus 8x. Is net saam vir die raad. Wat is my perfect number? 16. Hoe het jy geweet is 16? Die helfte van 8 gekwadreer. Maar nou is my vergelyking nie meer gelyk nie. Ek het nou iets geplus. Wat moet ek minus? 16 maal 3, 48. Sien julle almal dit? Want kyk, wat ek eintlik geplus het, was 3 maal 16. So daarom as ek hom minus aan die buitekant, moet ek met 3 maal 16 minus. Het julle hom? Shanai? Het jy hom? Ok, kom ons gaan gou weer deur hom. Ek haal die 3 gemeenskaplik net uit daardie 2 uit. Die 11 is op sy eie. Right? Dan sê ek soek daai perfekte getal, so ek vat 8 gedeeld deur 2, dis 4, gekwadreer is 16. Maar nou maak my skaal so, want ek het 16 bygesit. Maar, daar staan nou byvoorbeeld, en kom ek sit die stappie in, en jy mag hom insit, as jy wil. Jy kan skryf plus 16, minus 16. Okay. Maar, onthou, minus 16 is nie deel van hierdie perfekte prentjie nie. Want net hierdie 3 maak die perfekte prentjie. So minus 16 moet gaan na C toe, wat eintlik niks doen nie. Maar vir minus 16 om uit die hakie uit te klim, om daar te gaan kan staan. As jy wil deel wees van die groepie, moet jy deel met 3. So as jy uit die groepie uit wil kom, moet jy maal met 3. En daarom word hy 48. Almal reg? Het julle dit? Janai? Okay. So hierdie is my perfekte vierkant. Ek kan hom faktoriseer. Hy is altyd perfek want ek het hom perfek gemaak. Wat is 11 minus 48? Dis negatief 37 en dan gaan ek hom sommer oorvat aan daai kant dan sy plus 37. Wat sou gebeur het as hy nou minus 37 was?
dan sou ek nie die wortel kon gevat het nie op die ou end, nee. Ek sou 'n negatief binne in die wortel gekry het. Weet julle wat beteken dit as ek dan 'n negatief binne in die wortel kry? Hy het nie x-afsnitte nie. So dis 'n positiewe parabool wat bo is. Of is 'n negatiewe parabool wat afgeskuif is. Hy kan nie die x-as sny nie. So kom ons 'n nie reële antwoord kry want die wortels bestaan nie, die antwoord bestaan nie. OK, maar hierdie is nou nie die geval nie. Ek het x minus 4 kwadraat gelyk aan 37 gedeel deur 3. Ek vat die wortel aan albei kante. Plus minus die wortel van 37 op 3. Is daar 'n verskuilde volkome wortel in 37 of in 3? Daar's niks daarin nie. Ek sal nou kyk wat jy sê. Ja, hy het dit probably gerasionaliseer daarso. OK. Nou moet ons nog die 4, maar jy hoef nie te rasionaliseer, onthou ons is nog besig met die antwoord. So hierso gaan ons nou die minus 4 oorvat en hy word plus 4 en dan kan jy net jou hele antwoord skryf as plus minus wortel 37 op 3. Die 3 moet ook onder die wortel wees plus 4. Indien dit so 'n geval is wat jy 'n wortel in die finale antwoord in jou noemer kry, wat onwaarskynlik is om te gebeur, gaan hulle probably vir jou vra om jou antwoord te skryf as 'n desimale getal. So as jy wil, kan jy net gou-gou hier vir jou byskryf. Dit beteken die eerste een is x gelyk aan 7,51 afgerond tot 2 desimaal. En dan as jy hom nou op jou sakrekenaar anderste die ander een wil gaan kry, dan sit jy minus daarvoor aan. Dan gee dit vir jou x gelyk aan 0,48811. So afgerond 0,49. En dis jou 2 x-waardes. OK. Ek gee vir jou 'n minuut. Probeer gou-gou 5.2. Moenie iets kry in standaardvorm so minus 3x kwadraat plus 6x plus 12 gelyk aan 0. En dan doen jy vierkantsvoltooiing. Moenie nou iets anders uithaal nie. Onthou ons werk eers met makliker is voor ons by ander gaan kom. OK. So moenie nou 'n minus 3 uit almal uithaal en dan het jy nou nie meer 'n koëffisiënt nie. Dan is dit mis jy die doel. Okay. Kom ek werk met hom so. OK. Maar ek weet 'n mens kon minus 3 uitgehaal het. En dan het jy x kwadraat minus 2x minus 4. En dan sê jy normaalweg faktoriseer. Moet niks uithaal nie. Doen vierkantsvoltooiing van hier af. OK. Ek wil nie vir jou te moeilik is gee nie. Wil jy 'n maklike ene moeilik doen of wil jy 'n moeilike ene moeiliker doen? Hoe is jy dit verlore? Johanay, jy het jou kop geknik toe ek gepraat het. Verstaan jy wat ek bedoel? Ja, nee, ek het dit gelaat wat ek verder doen. Okay. Alright. Kom ek begin om net saam met julle. Ons gaan nie minus 3 uithaal vir die vierkantsvoltooiing. Ek bedoel, as hierdie 'n gewone sommetjie was in die eksamen, sou jy reg van die begin af alles kon gedeel het met minus 3 en dan het jy nie meer 'n koëffisiënt nie en dan is dit easy peasy lemon squeezy. Okay. Maar moenie dit nou doen nie. Ons gaan nou vierkantsvoltooiing doen met 'n koëffisiënt. So hy gaan so lyk x kwadraat minus 2x sluit die hakie plus 12 gelyk aan nee, daar gelyk aan 0 nie. Gelyk aan 0. En dan doen jy die vierkantsvoltooiing. Maar dit ek het gedog julle is dalk slimmer as dit om te gesien het jy kon die minus 3 van die begin af uithaal. Is julle nie slimmer nie? Ekskuus, ek het jou geoorskat. Ons nou stap vir stap gaan net eers. Moes ek dit nie nou gesê? Okay. Ekskuus as ek julle dan confuse het.
Anna, is jy klaar? Okay. As jy klaar is, kan jy die laaste een op sang probeer. Okay, kan ons gou die tweede een trek om vir jou doen? So die helfte van 2 gekwadreer is plus 1. Dis die magic number. Nou ek wys dit net gou vir die van julle wat dalk daai stappie wou gehad het, so jy sou minus 1 ook moes gehad het. Maar daai minus 1 moet nou uit die hakkie uitkom want hy is nie part of the perfect world nie. Maar wat is minus 1 maal met minus 3? Plus 3. Het jy gesien dat hy plus 3 word, né? En dan het jy minus 3 hakkie x minus 1, sluit die hakkie kwadraat, is gelyk aan minus 15. Was daar van julle wat so 'n bietjie geskrik het vir die negatief van daai kant? Want dan as jy die wortels gevat het, sou hy nie reël gewees nie. Maar ons moet nog deel met minus 3 aan albei kante. Minus 1 maal met minus 3 is plus 3. Ag, plus 1. Daar is jou finale antwoord, plus minus word op 5 plus 1. Jenna, het jy hom reg gekry? Ek het die 6 gevat, ek het 3 gemaak, en ek het die 9 gevat, en ek 7 gemaak. Okay, so jy het net verkeerd gedeel. So graad 3 wiskunde basically. Okay, ek gaan hierdie enetjie saam met julle doen, die van julle wat alleen aangaan met hom is reg. So ek begin, ek haal die minus uit. Hy is ook 'n koëffisiënt want daar staan eintlik minus 1. So ek haal hom uit, dan het ek x kwadraat minus 5x en daai plus 6 is aan die buitekant. Hy kom net saam. Nou die helfte van 5 is 5 op 2 gekwadreer. Nou as jy wil, sit daai stappie in, minus 25 op 4. Okay. Maar minus 25 op 4 is nie deel van die perfekte prentjie nie, so hy moet uitgaan. Vir hom om uit te gaan, maal hy met die minus hier voor. Daai se vierkantswortel, daai se teken, daai se vierkantswortel, sy die hakkie, en aan die buitekant het ek dan plus 6 plus 25 op 4. Okay.
Reg, ek wil hê hy moet na die ander kant toe gaan. En jy doen daai sommetjie. As jy nie met breuke kan werk nie, dan breek jy met jou sakrekenaar. Daai gee vir jou 12 en 'n kwart. OK. Maar aan daai kant skryf hom as 'n onegte breek. So 12 maal met 4 is 48 plus 1 is 49 op 4. 6 plus 35 op 4. OK, deel albei kante met die minus, dan het ek x minus 5 op 2 kwadraat gelyk aan 49 op 4. Dan vat ek die wortel aan albei kante, dis x minus 5 op 2 is gelyk aan 7 op 2 plus minus 7 op 2 en x is dan gelyk aan 7 op 2 plus 5 op 2 en x gelyk aan minus 7 op 2 plus 5 op 2. Hierdie ene gee vir jou 'n antwoord van 12 op 2 en dis 6 en hierdie een gee vir jou 'n antwoord van minus 2 op 2 en dan is die antwoord minus 1. OK. Reg, dan gaan julle op bladsy 29, oefening 5. Doen jy vir my nommer 1. Daarso is 7 van hierdie somme. Party van hulle het nie 'n koëffisiënt nie, party van hulle het 'n koëffisiënt. Oefening 5, bladsy 29. Al wat hulle moeiliker maak, die een as die ander een, is net die breuke. So hou kop. As jy koëffisiënt uithaal, gaan jy 'n breuk kry. Maar dan moet jy daai breuk weer deel met 2 en kwadreer. Dis alwaar foute inkom is met daai werk. So doen dit stadig, sit jou stappe in, moenie skiep nie. Kyk.